Nou ja, jy ken hom dalk as 'n murgpyp of as Frikkie Visgat, maar vandag is hy 'n lorryman, Anton Meiburg, en hy is nie familie van Jennifer Meiburg, waarvan ons weet nie. Nee, maar dis baie lekker om jou hier te hê vandag. Hallo Anton. Ag, hallo julle man, baie dankie. Lekker om weer hierso by julle te wees by die groot ontbyt. Jy seker daarom al lankal wakker, want jy sê as jy laat slaap, kyk jy die groot ontbyt. Ja, dat wat selde is, want ek slaap om verby, ja. En ek natuurlik my praktyk, ja, so ek is vroeg besig, so ek kry nie kans om in die oggend eintlik te kyk nie, so ek weet nie wat aangaan. So jy is nog nie bekeer van prokureur nie. Nee, ongelukkig nog nie, ja. Ek moet maar nog werk tot ek Mens moet kan daarom nie. nog brood op die tafel hê. Jy kan nie net 'n kunstenaar wees nie. Ja, nee. nee, wat jy weet, daai ek dink die ouens wat net daai uit lewe kry, kan maar swaar kry soms, jy weet. Ja. So doen jy regtig net musiek vir die lekkerte? Dis net 'n stokperdjie. Ja, dis net 'n stokperdjie, maar so semi-ernstige een, jy weet. Okay. Ek wou eintlik nie meer verder sing nie, maar toe kom Kobie hulle by Vonk, hulle sê nee, kom aan man, maak nog 'n liedjie hier. Nou is ons al by die derde een. Ja, in minder as 'n jaar. So, ja, lyk my ons gaan nog 'n paar maak hopelik. Hoorie so Anton, vir mense wat nie noodwendig jou ken nie, jy het eintlik agter die skerms amper al meer werk gedoen as wat jy voor die skerms gedoen het. Noem 'n bietjie vir ons van die kunstenaars wie se musiek jy al geskryf het. Ja, kyk, ek het alsmaar begin met die liedjies skryf en eintlik met my stiefma, Wyle Cora Marie. So die heel eerste liedjie van my wat opgeneem is, was 'n liedjie wat ek vir haar geskryf het met die naam van Ek kan lewe. Sy wou 'n duet doen saam met Mimi Koetse. So die liedjie is 'n opera tipe liedjie. Maar die duet het toe nooit plaasvind nie, toe sing sy hom alleen. So dit was die begin. En omdat my pa nou in die musiekbedryf was in Cora en omdat ek nou liedjies kan skryf, het die woord vinnig versprei onder die sangers, dat ek liedjies kan skryf. En so oor die jare het dit nou maar gekom dat ek, soos deur die stryd vir Hugo geskryf, Saartjie van Bissies Vlei, ag ek het Tattoo vir Pieter Koen, ek het vir die Campbells, die Campbells. Maar dit dan nie groot klokke hang nie, die bels. Ja, glip van die tong. Ja, ek weet so oor die jare, Zak van die Kerk, hy was 'n groot vriend van my, weet. En, Sonja Harold. Ek het nou nie vir Sonja geskryf nie. Sy was 'n bietjie voor my tyd. Regtig? Ja, ek weet, ek het daar sien sing op die rugbyveld by Eikenhof Rugby Club. Toe was ek 'n klein seentjie staan 'n 3. Toe sing sy die liedjie van die wind wat waai. Hardloop ek na my pa sê, "Pappa, daai tannie, sy gaan 'n groot ster word." En ek was reg, ja. Sjoe. So met waai wind, ja. So jy het geweet. Ja, geweet, ja, sy was pragtig geweest met die mooiste liedjie, ja, so. En ja, so dis maar hoe dit gekom het dat ek liedjies geskryf het. En toe ek saam met Hugo met hierdie stryd KAK toe en toe kom die platenmaatskappy en sê man begin self sing. Ek wou nie, maar toe doen ek dit maar ja, nee, res is nou geskiedenis. En Frikkie Visgat, ek wil net vir jou sê dat Milibom het saam met ons gereis deur Namibië hierdie vakansie na elke visgat noord en suid van Henties Ek vra Baai. diep om verskoning. Nee, ek sê vir jou diep innig dankbaar want nadat 'n pelikaan my man gebyt het en 'n oester my vergiftig het, was dit al wat ons aan die lewe gehou het. Dit was ons lewenslyntjie gewees om bietjie lig en bietjie lag in die dag te bring. So durf ek sê Frikkie het amper die gewildheid van Anton oorskry. Ja, op die stadium, ja, as jy gaan kyk na die views, soos hulle sê nou op YouTube en al daai plekke, ja, Frikkie is by verre, ek dink die visgat is al 6,5 miljoen dink ek net op YouTube alleen. Ja, so hy is by verre die gewildste karakter. Weet en hy was nog nooit op die televisie vir 'n onderhoud nie. Ek dink ons moet hom bietjie kry. Ek sal hom baie graag wil ontmoet. Maar hy is blykbaar 'n moeilike ou om in die hande te kry. En die tyd van die oggend het hy gewoonlik 'n babbelaars of so. Ons moet dit dalk maar opneem as hy uitgeslaap is en dan uitspeel. Ja, ek het kyk, hy sê die Engelse woord, hy gate crash my vertonings. O, ek sien. Dan kom sing hy daar. Ek gee hom net kans vir een liedjie, maar die mense wil hom nie laat gaan nie. Dan Ja, vat hy dan nou sukkel jy nou weer met hom om hom af te Nee, kry. regtig, hy's baie aangenaam. Is dit? Ja. Okay. Nie baie intelligent nie, maar Maar aangenaam. ja, baie aangenaam. Baie anders as jy. Ja, nee, heeltemal onkonvensionele ou, ja. Ag nee. Anton, maar terug by jou dan nou. Jy het 'n splinternuwe enkelsnit nou vrygestel. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, Loriman, dit is van ek het die liedjie eintlik vir 'n spesifieke persoon geskryf vir sy verjaarsdag op versoek van sy familie. En 12 jaar terug.
en ek het vergeet van die liedjie. En toe vra hulle my om op sy verjaarsdag weer te gaan sing nou en ek moet die liedjie sing. Sê, wat se liedjie nee, daai en in elk geval toe stuur ek die liedjie vir Vonk, vir Kobie. Net om te sê, wel, ek wou hom nie opneem nie, iets gesê, sê nee, jy moet die liedjie nou opneem. En toe nou maar die man oor wie ek die liedjie geskryf het, hy wil nie in die publiek sy naam genoem hê en sulke goed. So dit was 'n privaat liedjie. Ja. Toe het ek die liedjie 'n bietjie omskep, terug na daai nostalgiese idee. Toe ek 'n klein seentjie was daar daai lorries met die lang groot neuse. Ja. En die lorrybestuurders was hierdie groot sterk ooms. Ja. En ek wou 'n lorrydrywer word met alle geweld en ek onthou daar was so ene wat 'n mosterdproduk Cerebos vervoer het. Mooi, die mooiste lorry met al daai liggies en goed. Ja, en ek wou in die lorry klim en die oom met my toe eendag daarin wat inklim. Ai. Toe dog ek ja, dit lyk nou romanties en lekker om 'n lorrydrywer te wees, maar tog dis 'n moeilike werk. Lank van die huis af weg en jy verlang na jou familie. Ja, so dis 'n stukkie nostalgie, maar met die realiteit van elke werk het maar sy nadele ook. Joh, ja. Dis waar. En natuurlik vir die manne wat die lang pad ry. En dis 'n gevaarlike nou kan. pad ook en dis 'n ondankbare, eensame werk. Ek kyk net byvoorbeeld na toe ons by die grens van Namibië was, hoe lank daai lorryry was, nê? Ja. Terwyl ons glip deur, daai manne moet oorslaap daar, onverwags vir 'n paar dae of selfs vir weke voordat hulle deur die grens kan kom. Dis nou maar deel van die werk, nê? Ja, nee, die ironie is as jy 'n sanger word en jy tree op, dan word jy waarskynlik maar 'n drywer. Jy ry lang ure. So almal wat net maar ry vir hulle werk lang ure. Ek dink dit is 'n liedjie wat hulle sal dit lekker voel. Ja. Is daar 'n musiekvideo? Man, ons het so wat noem hulle dit 'n visualizertjie gemaak vir die lynes van die TV. Maar ons sou die video geskiet het en toe die weer nie saam gespeel nie. Soos al my video's sal dit natuurlik 'n storie wees, so daar's 'n plaas en ons lorries en die lorrydrywer en al daai goed ja. So ons werk daaraan. Ons het die venue en alles reg. Ja. Vallig nogal 'n skoolvriend van my se plaas. Oh. Ja, so ons gaan dit daar skiet. Die lorryman het natuurlik 'n hoeter. So ons het die spesiale hoeter laat invoer uit die Noord-Kaap uit een van daai brop. Ja, so groot silwer double barrel een soos hulle sê. So dan van kleins af onthou ek die hoeter en dan het ek geweet die kom die lorry. Soos die Romeins karretjie se tune wat jy onthou daai tyd met daai hoeter het ek geassosieer met daai lorry. So dis hoe die liedjie begin eintlik, ja. Sê net gou wat lê voor vir die jaar? Baie harde werk in my praktyk en ja, so baie stres. Nee, en ons het 'n paar lekker vooruitsigte. My verloofde word 50, so 'n groot familiepartytjie. Ja, en my ma verjaar. Ja, soos maar sulke goed. Meer die mens dinge. Ja. Ja. Jy weet, soos wat jy ouer word, die ander dinge word van minder belang. Van meer oor jou kinders en jou familie. Jy het eendag in 'n onderhoud gesê iemand moet vir die ou mense sing, maar ek wil net vir jou sê jy sing Maar vir dit is 3 dae terug. Ek kan dit onthou ek sien. maar jy moet dit terugtrek want jy sing vir alle tipe mense, veral met die karakters en die humor in jou musiek en dis lekker. Dankie dat jy dit in die bedryf Baie dankie. Baie dankie. Ek waardeer dit. Dit was lekker om jou hier te hê en dis lekker dat jy ook nou en dan 'n diep treffer soos Lorryman vir ons uitbring en hier is hy nou, Anton Meyburg met Lorryman.